Hallo Groot 4A en baie welkom terug by kwartaal 2. Ek hoop julle het 'n baie lekker vakansie gehad en dat julle uitgerus is en reg is vir die kwartaal wat voorlê. Ek wil heel eerste net baie geluk sê aan al ons waats wat verjaar het hierdie vakansie. Ek hoop julle het 'n baie lekker dag gehad en dat daar nog baie jare vir julle sal voorlê. Ek lees vir julle 'n quote wat ek dink baie van pas is vir die tyd wat ons nou in lewe en hy sê: If they say it's impossible for them and not for you. Dit is nou die tyd om vir die wêreld te wys wie jy is en hoe hard jy regtig kan werk. Ek wil graag met julle 'n paar punte bespreek wat vir my belangrik is vir die weke wat voorlê. Eerstens, dit is vir my baie lekker om met julle te kan kontak maak en om vir julle te sê ek mis elkeen van julle en ek vra asseblief dat ons in hierdie tyd Suid-Afrika en ons president sal ondersteun en die voorsorgmaatreëls van die lockdown sal gehoorsaam. Ek wil ook vra dat julle asseblief julle ouers sal ondersteun in hierdie tyd, net soos wat julle my altyd in die klas ondersteun. Maak seker dat jou kamer netjies is en jou vuil klere in die wasgoedmandjie is, sodat dit makliker is vir jou om te kan fokus wanneer jy gaan sit om jou skoolwerk te doen. Die akademiese program gaan voort vanaf 6 April en die lesplanne en die weeklikse opsomming sal op die D6 gelaai word. As jy enige vrae het of sukkel met van die werk, is jy baie welkom om die betrokke personeel te e-pos. Die e-posadresse is ook beskikbaar op die D6. Jy gaan MBK oefeninge ontvang en ek vra dat jy asseblief hierdie oefeninge by die huis sal doen. Ons almal weet, dit is nie lekker om die hele dag lank agter 'n lesenaar te sit en skoolwerk te doen nie. So, wanneer dit jou breek is, vat jou MBK oefeninge, gaan bietjie buite toe, kry bietjie vars lig, kry bietjie sonlig en doen dan daardie oefeninge. Elke week kry jy 'n weeklikse opsomming van al jou vakke met al die werk wat jy vir daardie week moet doen. As jy met daardie opsomming en jou lesplanne werk, sal jy presies kan sien wat jy wanneer moet doen en jy sal dan nie agterraak nie. Werk asseblief op 'n eksamen sodat ons die werk in ons skrifte kan plak wanneer ons terug is by die skool. Onthou om die datum te skryf, onthou om die opskrifte te skryf, jou skryfoefening te doen en te onderstreep waar dit nodig is. Moet asseblief nie aan die agterkant van die bladsye skryf nie, sodat ons dit kan vasplak in ons skrifte. En dan heel laaste wil ek net sê, ek mis julle en ek sien uit dat ons almal terug is by die skool. Bly veilig, bly gesond, was jou hande, moenie aan jou gesig vat nie en ons sien mekaar vinnig weer.